Wat ons nou gaan doen is om te bepaal wat is die verbruiksbesteding deur 'n huishouding gegee hierdie ewebersinkome van 5900. En wat ons heel eers doen is om te sê goed, kom ons skryf die verbruiksfunksie neer. Totale verbruik is gelyk aan autonome verbruik wat nie 'n funksie is van inkome nie, dit word deur ander veranderlikes bepaal, plus die geïndiseerde verbruik wat die vermenigvuldig ag die grensverbruiksgeneigtheid 0.8 is. En dan bereken ons die besteedbare inkome wat die inkome minus belasting T. Ek gaan nou hierdie funksie hier trek en ons weet hy het 'n opwaartse verloop, dit is verbruik. Wat ons dus wil doen is om te sê as die inkome pyl 5900 is, wat is die verbruiksbesteding hier? En om dit te doen voeg ons nou die waardes hier in. Ons sien dat ons autonome verbruik is gelyk aan 400 plus die grensverbruiksgeneigtheid is 0.8. Ons inkome is 5900 minus ons belasting van 400. En dit gee ons dan in hierdie geval 400 plus 0.8 maal 5500. En as julle dit uitwerk sal julle sien dit is 4800. Met ander woorde, teen 'n inkome pyl van 5900 is die verbruiksbesteding in die ekonomie 4800. Let net daarop dat wanneer jy die totale verbruik uitwerk, moet jy die autonome verbruik en die geïndiseerde verbruik bymekaar tel.